In die beplanning van hierdie webinar en die beginning nadenke oor waarmee ons bezig is, en die ander is eigenlijk klaar aan een verwijs dat hy al kostpakkies uitdeel vir 40 jaar plus, en ons heb hier geding, maar gaan ons dit doen vir nog 40 jaar, want dan vorder ons nie regtig in die hele proces nie. En daarom het ons gedink om een bietjie te praat oor die droom van een beter leven. Oor hoe kan ons die situasie wat in ons is, anders maak, beter maak, vir elkeen. So dis die vraag, en eindelijk waar ons op kom, hierdie droom, na een beter leven. Maar dan die vraag is seker, hoekom is ons waar ons is? Wat maak het ons vastgevang is? Ek wil amper sê, in dit wat nie droom is. Ek wil nou nie sê een nagmerrie nie, want dit is al nie heeltemal so erg nie. Maar die punt is, hoekom is ons waar ons is? En ek dink die soeke na een antwoord op hierdie vraag is nogal een baie komplekse, dis nie net een enkele antwoord nie. Ek dink dat is een skakering van antwoorde. En een van die, ek dink die inleidende faktore gaan wees, die verandering wat daar plaasvind wereldwyd. En ek die laaste 20 jaar, 30 jaar, en baie dinge verander, plaaslik en internationaal met almal van ons. En die goed het een invloed op waar ek en jy en die ou langs my dan vandag ons bevind. So bevind ons in hierdie omgeving wat ongelooflik vinnig en aanhoudend verander. Ek het 'n bietjie gaan nalees en nadink oor die saak van waar ons vanaand praat. En dit het ons 'n bietjie boek nader getrek. Die boek se naam is When Helping Hurt. Dis die skrywers is Colbert en Ficker. En hulle is van mening dat deel van die probleem waarmee ons sit, die uitdaging lê in die, ek wil amper sê, die verbrokkeling van verhoudinge. En dan het hulle 4 verhoudinge wat hulle sê, wat eintlik deel is van die probleem, wat verbrokkel het. Die vertikale tussen ek en God, maar dan ook die horizontale verhouding tussen my en ander mense, maar dan ook met myself. Maar dan ook interessant met die omgeving waarin ek my bevind. So dis 'n bietjie diepte dimensie rondom hierdie saak. Oor hoekom is daar 'n krisis in die wêreld? Of baie lank en nou ook. Nou hulle sê dit lê juis in hierdie verbrokkeling van 'n totale samelewing en verhoudinge. Net soos jy gesê met God, my medemens, myself en my omgeving ook. En ek dink dis vooral hierdie verhoudinge wat skeef loop, wat maak dat ons beland in die moeilikheid. Die van julle wat nou al laas jaar se VTT bygewoon het, van die dominees en kerkrade ook, sal weet ons 'n bietjie laas jaar gepraat oor Otto Scharmer, sy e-theorie. Maar dan deel van Otto sy hele theorie gaan ook oor bietjie sy navorsing. En dan sê maar ons leef in 'n era, en hy noem het a disruptive age, 'n ontwrigte era, waarin alles ontwrig is, vreemd is, niet is, en moeilik is. En ek dink ek en u is daarmee nie onbekend nie. Dink bietjie aan in die invloed wat globalisering het, hoe die wêreld klein geword het, op ons voorstoep geword het, hoe ons in klein dorpies vind ons mense wat kom uit die buiteland uit. Die hele migrasie van mense wêreldwyd. Hier is hoeveel buitelandse mense in ons land, maar hoe baie van ons eie mense, ons kinders, ons vriende, is nie buiteland. So daai verbrokkeling, wil ek amper sê, van grense en die klein word van die wêreld, maak dat die wêreld anders lyk. Dink daarmee saam politieke veranderinge, maak ook dat die wêreld ontwrig is. Dink bietjie aan die hele ding in Europa met Brexit, hoe daai goeters hulle beïnvloed het, huidiglik, daar in Israel, wat daar gebeur met mense, ons eie land weer 'n keer. Ekonomies, ek dink weet ons hoe die goed ons raak,
hoe baie mense kom uit Afrika uit, in Suid-Afrika bly, jy sien ook, op soek na beter lewe, maar nou is jy nie bronne vir allemaal nie, en dan die invloed van COVID, wat het op ons het, ons allemaal ken daar ook, so, ek dink dit is nog een probleem, so jy kan sien dat, hierdie ding van Sharmer, wat sê, ons leef in hierdie ontwrigte era, word juist hierdie paar voorbeelde, dan dink ek beklemtoon, en dit leid tot waar ons is, so die antwoord is nie eenvoudig nie, die wereld vandag, lyk baie anders, as klomp, de kade is terug, waar klomp dinge eenvoudig was, so ons kan nie net aanhou met die idee van kospakkies nie, want die wereld het groter probleme, as net dit, so binnen hierdie vraag, is die vraag, hoe gaan ons nou maak, om dit anders te hanteer, kom ek vraag die vraag anders, hoekom slaag ons nie daarin, om genoeg kos, behuising en versorging vir almal te gee nie. Dit is net te veel. Dit is net te groot. So jy kan sien, hierdie is een baie komplekse, ek nou vinnig vir jy probeer een bietjie prentjie skets, dit is een baie komplekse vraagstuk hierdie. Maar dan is die antwoorde net so kompleks. Armoede, wil ek vir jy sê, is baie meer as net een kospakkie of een kosnood. Jy moet bykie denk aan my inleiding net van sê, is hierdie verhoudinge met God, my medemens, myself en die wereld, kan ons sê, armoede kan ons opdeel in verskillende soorte armoede. Ek gaan gauw vandag in een paar raak. Fysische armoede. Nou ja, dis die kospakkie wat ek nodig het, of een behuising wat een krisis is. Ons allemaal ken dit. So dis die eerste lyn van armoede. Is fysisch, konkreet, sigbaar. Maar dan ontstaan daar ook geestelike armoede. En dit is daai ding wat ek dink, hierdie een, wat ons nog een bietjie pootjie, sekularisasie. Mense is nie meer deel van 'n gemeente, deel van 'n kerk, of hulle glo net nie meer in die Here nie. En dit maak dat, waar die kerk in die verlede mense gehelp het, wat op sy boeke was, die diake de kospakkie gevat, vir iemand wat ek weet waar bly hy, maar baie meer kompleks is dit, want mense behoort nie meer aan die gemeente nie. So ek dink wat gebeur is, die kerk word kleiner, ons allemaal weet het, terwyl die nood groter word. En nou het ons eintlik 'n bietjie krisis. Wat nou? Sosiale armoede, vervreemding en ook eensaamheid van mense. Ek dink COVID laas jaar het ons daai ding baie mee beklemtoon. En nou is ons weer 'n derde vlak ook, waar mense eensaam word en dit maak het ons ook in ons inherent alleen word, moedeloos word en dikwels ook tou opgooi. Iets soos kulturele armoede. Jo, dis 'n moeilike ding daar. Ek het daar gaan nadink. En dit beteken iets van dat mense word dikwels verdag gemaak oor hulle herkomst en hulle verlede. En dit leid tot 'n bepaalde onsekerheid. Hoor baie mooi. Omdat ek kom van waar ek kom of is wie ek is, is daar bepaalde vraagtekens oor my menswees. En dit maak my dat ek weer een keer aan myself een krisis het. Emotionele armoede, die onvermoë om uitdagings te hanteer. Dis nogal een tamaletjie daar nie. Baie mense kan 'n uitdaging vat en met hom 'n pad stap, maar baie mense nie. Die geringste krisis, die geringste ding wat gebeur, ontwrig ons heeltemal. En een laaste definisie of een laaste soort armoede is begripsarmoede. Dis daar waar die mens moeilik onderskeid in goed en kwaad. En dan beland die mens in ellende met ongelooflik verrykende gevolge. Deel van die, toos begin het, die vraaglys van Gerrit was gevra, hoekom is daar armoede? En dan een van die opsies was gewees, swak keuses. Dit is baie keer juist die probleem. Mense maak verkeerde keuses, en die goed daarmee beland in die moeilikheid. So jy kan sien, armoede is nie net
'n geval van iemand wat 'n nood het, dan kos of 'n verblyfplek kort nie. Daar's baie meer op die tafel as net dit. En vanaand wil ons juist met hierdie webinar 'n bietjie gedagtes stimuleer. Dan moet op die tafel plaas dat ons bietjie kan nadink oor hoekom is ons waar ons is. Maar die vraag is, hoekom is hy uit? En baie mense het eenvoudig net nie die innerlike kapasiteit om nie goed te hanteer nie. En mense beland in die moeilikheid. Hulle kan hulle situasie hanteer nie en hulle beland in hierdie wurggreep. Dit is amper soos wanneer 'n luislang 'n bok vang en hy wurg hom dood, hy druk hom dood, hy verlam hom. Ek dink so het die lewe baie mense ook in 'n wurggreep en hy verlam ons. En hoe kom ons hier uit hierdie wurggreep uit? Ons hou my naam van Richard Osme. Hy is 'n teoloog in Amerika, baie bekende teoloog wat bekend is vir sy navorsing. En hy het 4 vrae gevra wanneer ons oor goed navorsing doen en 'n bietjie nadink oor goeters. En sy 4 vrae is die vraag: wat is besig om te gebeur? Hoekom gebeur dit met ons? Wat behoort te gebeur? En hoe moet ons daarop reageer? En toe ek hierdie dinge raak lees van hom, toe dink ek weer maar presies. Ek dink dit is dalk deel van die invalshoek in die soeke na antwoord op waarmee ons besig is. Wat gebeur met ons? Mense beleef die druk van die tyd. Mense beleef uitdagings. Mense raak moedeloos. Ek wil amper sê die mense se onvermoë om die uitdagings te hanteer raak al hoe groter en al hoe groter. Hoekom gebeur dit? Nou ja, daaroor kan ons baie sê. Maar ek dink deel daarvan is hierdie verbrokkeling van strukture rondom ons waar klomp dinge altyd in plek was. Dit is nie meer so nie. En om dit reg te stel te verander is 'n uitdaging. Wat behoort ons te doen? Ons behoort inisiatief te neem. Ek is baie opgewonde oor daai vraelys weer 'n keer waar die meeste mense gesê het: wie moet iets doen? Ek. Wat behoort te gebeur? Ons moet inisiatief neem. Hoe behoort ons te reageer daarop? Ons moet iets doen wat hoop kan gee vir die wêreld. En ek dink dit is waar ons vanaand dan nou verbarend nader getrek het. Want Barend het Andries klaar vir ons sê, hy's van die SADUI stigting. Maar hulle is ouens wat hierdie 4 vrae bewuslik of onbewuslik elke dag mee worstel. En ons almal het al vir Barend gesien hoe hy woeker die hele land vol, tot bo in Afrika ook, en hy soeke om die omgewing en situasies te verbeter. So Barend, ek is opgewonde, ek het ons aan koffie gedrink, maar ek is opgewonde dat jy vanaand vir ons kan help om te sê, maar wat behoort ons te doen? Hoe behoort ons te reageer? Wat moet gebeur om 'n beter wêreld, 'n beter omgewing te skep, waar ons kan kom uit die wurggreep van waar ons vasgevang is. So dis so in kort die inleiding wat ek graag vanaand wil op die tafel sit in die vraag van hoe gaan ons uit die wurggreep kom van armoede? Wat moet ons doen? En Barend, help ons asseblief bietjie met jou kundige, jou ervaring en deel met ons jou gedagtes oor hoe kom ons uit hierdie goed uit asseblief. Baron, baie dankie dat ons by jou kan leer vanaand ook. En Andries, ek weet nog wie nou iets oor Baron wil sê nie, maar ek gaan eers hier dan stop en dan vir Baron die mikrofoon gee. Baie dankie Dr. Martin en jou medewerkers. Dit is my 'n besondere voorreg om vanaand lekker te kan gesels met julle. En ek wil net eers sê, ek self persoonlik hou nie van 'n lang toespraak nie. En weet, mense konsentrasie vermoë is maar net tot op 'n sekere punt. Nou, almal van julle ken seker vir Elizabeth Taylor,
sien wat die actrice was. Ek wil sê wat sy, en sy het ons hele paar mans gehad, 5. En ek wil vanavond sê wat sy vir haar 5 mans gesê het by hulle onderskeie huweliksplegtighede. I won't keep you long. So ek gaan ook nie vir julle so lang bezig hou nie. En ek weet, Dr. Martin het 'n baie goeie agtergrond gegee en platform geskep vir 'n baie lekker gesels in hierdie tydjie wat ons nou het. So ek het baie gesien en baie dankie vir die uitnodiging. En ek wil ook bysê, ek praat nie uit die oogpunt van, ek weet so baie nie. Ek kan net gesels oor eie persoonlike ondervinding. Ek sê baie keer vir mense, hoor jy, ek praat nie omdat ek so slim is nie, maar dat ek al so oud is. Jy het sekere goeie soos, mens maar deur 'n ondervinding kry jy, en jy sien wat werk en wat nie werk nie. Die droom van 'n beter lewe. Ek dink nie as enige mens wat nie 'n droom vir 'n beter lewe het nie. Want in een persoon het armoede, en het is ook maar blij, daar is een onderscheid getref nie, het, daar is financiële armoede, en ons praat van armoede, dit is kostgebrek, en dat is behuisinggebrek, en op basisse geriewe is daar gebrek, maar dit strek, armoede strek oor baie, baie spektrum. Ek kan miskien net begin, ek was so 6 jaar gelede in een Burundi vlugtelingkamp in Tanzanië, dit is so 250 kilometer van die Burundi grens. Hulle het wees in 1974 gevlug, wees die Hutus en die Tutsis wat mekaar uitgeroei het en baie gevlug het. En ek was in die betrokke kamp wat onder die Verenigde Nasies vir vlugtelinge nog resulteer. En as 45.000 vlugtelinge in die kamp vir meer as 40 jaar reeds. En dit is 'n ander klas van armoede. Ek bedoel, ons het baie plakkeskamp in Suid-Afrika, ons het geweldige werkloosheid en armoede ken ons wat is in Suid-Afrika, en die kerk ken dit. Wat is dit? Want dit is die roeping in die taal. Maar in die betrokke vlugtelingkamp is dit armoede in ander klas. Dit is een totale oorlewingsstryd vir baie jare. En hulle kry nie meer hulp van die Verenigde Nasies af nie, ook nie selfs van Tanzanië. Hulle akkommodeer hulle maar net, dit is vlugtelinge. Maar ek het 'n week lang spandeer daar in omstandighede wat baie onaanvaardbaar is, maar het is nie die meest verrykende ervarings gewees. Want ek het gesien mense in daai kamp, wat daar meer smiling faces was as in Sandton City. Hulle is arm, maar het is 'n ander manier van lewe, hulle het 'n droom van 'n beter toekomst, maar terwyl hulle in daai armoede is, geniet hulle ook hulle lewe. Hulle pas daarby aan. So, as een mens betuimaal die dinge van een baie ryk persoon met alles het en sonder tekort begeer, die mens weet, jy ken nie persoon sy binnenste. Het mag miskien vir jou goed lyk, so die strekking, dis ook so blij as het weier gepraat word, net as armoede op financiële vlak. Ek wil eers nie teruggaan na toe die Here Jesus Christus op aarde gewandel het. Het ek gesê, die arme sal altyd onder julle wees. Ek lees dit, ek is net teoloog in die Bybel, weet alles, maar as ek reg onthou, is dit net 2 geleenthede wat hy vir die massa's kos gegee. En nadat ek met hom gepraat het, en nadat kos, toe stuur ek terug. Daar wil hy is, so, hy het self nie eers, as die seun van God, die verantwoordelikheid gesien, dat hy elke dag vir hulle sorg ging, dat hy is nie bemoe, om elke dag vir hulle kos te gee. Nee, die wêreld is nie so. Jy moet elkeen kan vir homself sorg, maar toe hy die behoefte sien, hierdie mense is honger, en hy wil nie jammer gekry, toe gee hulle vir kos. So ons moet ook baie keer nie so dink, dat ons gaan die wêreld regmaak, die wêreld sal nooit regkom, maar daar waar ek en jy geplaas word, moet ons baie deel bydra. Suid-Afrika is een spesiaal, is nie net in die opsig, dat ons sit tot nou voor COVID met 30%, werkloosheidsyfer. Dis nie iets wat oor nacht geskiet het, he. Ons sit al vir baie jare met meer as 20% werkloosheid. Dat moet dus deel, en dit gaan nie reg, maar dit is nou ver oor die 30%. Per definitie volgens hoe die werkloosheid sien, is eintlik baie meer as die 35% wat nou volgens die statistieke is. So, ons individue, of organisaties, of kerke, gaan nie die situasie nooit uitwis nie. Dit gaan nie gebeur nie. Maar hoe bestuur ons dit? Dis die realiteit. Ons moet nie ons self daardoor dink, maar oh, dit is een ongelukkige gebeur. Ons sien dit is so'n geweldige probleem, baie mense. Ons weet nie hoe om die ding op te los, en doen ons niks.
dit verlam ons, want moederloosheid verlam jou. Nee, daar wat jy dit kan doen, daar doen jy. Dis ons iets wat ons intree in 'n ongebroken wêreld. Daar wat jy is, daar gee jy. Daar help jy. Jy sien die kinders wat jy opvoed om te sê, hoor jy, soos jy in die skool kom, hou jy oor jou ore op vir die seentjie wat miskien die kos het en jy deel jou toebroodjie. Jy hoef nie 10 miljoen rand op die lotto te wen om ergens liefdadigheid te bewys nie. Dis gewoonlik daai persone wat in elk geval niks gee nie. Ek is as klein kind met my pa vir hulle sê, en jy nie jou toebroodjie deel met jou, by die kind in die skool nie, sê jy ook nie jou 10 miljoen deel wat jy in 'n lotto gewen het. So dis die hart dat moet verander word, ons moet sien wat die behoefte is. En dan moet ons sien dat ons het die wêreld moet verander, ons het jy baie gedoen. Dit is wat die Here Jesus gesê, jy het my water gegee, dan het jy gedoen wat jy moet doen. Dis ek op besoek in die tronk, daai klein dingetjies wat baie mense klein ding is die groot ding wat ons kan doen. En so kan ons 'n verandering maak. Ek het praat met my gesus, jongens, dit nie vir die stout kinders was, nie dom kinders, nie skool nie, was onderwys lekker. Maar dis waarvoor jy onderwyser is, jy is nie daar vir die slim kinders nie, jy is daar vir die kinders wat miskien meer probleme het. Dit is net so absurd vir 'n polisieman om te sê, man, as dit nie vir misdaad was, was dit lekker om 'n polisieman te wees. Jy sou nie werk gehad het as dan nie misdaad was nie. Jy is daar spesifiek vir misdaad, dit is absurd. Jy sou nie dominee gewees het in die bediening gewees het, as allemaal 'n klomp begeerde mense was, maar allemaal van die Here. Hierdie krisis in die wêreld gee vir my 'n verjuiste geleentheid om iets te doen. Dis waarvoor ons daar is, want dit gaan nooit vir maar wees dit sal nie. Ons kan die wêreld wel 'n beter plek maak. Daar waar ons geplaas is en waar die Here vir ons geplaas het, is nie per toeval in 'n bepaalde posisie. In Suid-Afrika het ons 'n situasie egter wat baie baie versleg het. Ons moet die omstandighede ook kyk in Suid-Afrika. Ons sit met mense wat geweldig moedeloos is, wat arm is van hoop. En dit is wat ek voel ons as mens. En as ek praat met mense wat in die kerk is, dis die tyd dat ons moet werk aan nou. Nie saam moedeloos moet wees, maar ons moet die lig en die sout wees en die hoop bring vir mense. Dis die geleentheid, ons moet nie 'n krisis sommer laat verbygaan. Want dit is eintlik waar ons nou op die voorpunt moet wees. En in Suid-Afrika het ons oor baie jare, ons kan baie regtig vir mekaar wees, dinge uit mekaar geval. Ons sien dat mense moedeloos is as hulle kyk na dienste wat gelewer word, infrastruktuur wat uit mekaar uitval. Slaggate in ons paaie. As jy deur ry deur plaaslike dorp en sien al ons jy weet een of ander tyd wat gaan met ons land gebeur. Maar dis die tyd dat ons nou moet vorentoe kom en sê maar wat kan ons doen? Kom ons hou so 'n bietjie op om net te kyk na die regering. Natuurlik moet hulle dit doen. Maar dit is ook 'n feit dat hulle doen dit nie op die huidige stadium. Gaan ons maar terugsit en moet nie ons uit op die huidige stadium of vir die hele aantal jare is dit Afrika die geval is. Mense emigreer maar die eerste wat hy sien kaals vir hierdie chaos in die land nie. En ek is bly hulle praat van armoede en chaos. Hierdie twee gaan eenvoudig hand aan hand. En nou moet ons oorgaan na aksie. Wat jy sê, wat daai aksie beloof vir beter lewe. En baie keer doen ons nie, want die probleem is te groot. Dis te groot. En moedeloosheid verlam jou dat jy nie kan begin nie. Mense het nie altyd nie presies. Want jy weet maar, hoe kan ek betrokke, hoe kan ek 'n verandering maak? En dis waar ons gekom het nou so 4 jaar gelede. En ek het ons gesê, mens moet doen, toelaat dat 'n krisis verbygaan, sonder om gebruik te maak van my krisis nie. En daai krisis het in Kolini gebeur in April maand 2017. Toe het daar 'n geweldige onderstroom uitgebreek. As gevolg van my seun se dood en dit het ontaard in 'n rassekonflik. Dit was die eerste rassekonflik sedert 1994. Dit het gebeur 4 jaar gelede in April 2017. Die dorp het gebrand. Die mense se lewens is in gevaar, geboue het gebrand, troppe het gebrand en daar was 'n geweldige haat en nait tussen die twee groepe wit en swart. Een kant van Tablogang wat die township is en Scotland wat die plakkerskamp is. Teenoor mense binne in Kolini. Dit was 'n geweldige spanning en konflik situasie wat geheers het.
Maar direct nadat dit gebeur, mense binne in daai dorp, in die Delshoek, die Burgerskamp en Kolonie sê maar, ons kan dit nie toelaat nie. As ons gaan toelaat, dan gaan ons land, dan gaan ons dorp verder uit mekaar spoor. Mense gaan hulle lewens verloor en hierdie gaan oorspoel. En toe, wat gebeur het, is dat daai gemeenskap het by mekaar gekom. En kom ek sê, is die kerk wat die leiding geneem het, moet nie die kerkse rol onderskat nie. Daai TB Peters, van die plaaslike dominee daar is, Magdala van die township, het by mekaar gekom en het mense getrek, gemeenskapsleiers, selfs politieke leiers, wat mekaar geopeneer het en sê, ons moet rond in die tafel kom en ons moet iets doen. En daar het hulle vredestorm gestig, as die eerste stap. Net een paar van hulle. En toe ons daarna is betrokken gehad, waar ons gesê het, maar ons het seker een bepaalde plan van aksie. Nou kom ek by die praktiese dinge. En jy praat, en wat die maat in jy sê van, wat kan ons praktisch doen? Om een verandering in die maat van ons aan te bring. Ons kan nie net praat nie. Ons kan selfs ook net bid nie. Dis so noodzakelijk, maar daar die gebed, kom ek sê geloof, en nou die werk moet in mekaar kom, want die een sonder die ander kan nie bestaan nie. En dis is net half woorde. Ons moet oorgaan op bepaalde aksies doen, dis ons taak nie. Dis die tyd dat ons moet die dasse afhaal en die mouwe oprol en ons moet begin werk. Toe is daar plan op die tafel gesit. En toe het eers om die tafel gekom en vrede gepraat, wat moes gebeur. En hy het saam gebid ook. Hy het elke ene wat na vredestafel kom, of het nou op plaaslike vlak is, of het op nationale vlak of internationale vlak is. As jy vrede samenspreking voel, daar kom alle partijen nog steeds naar die tafel met een bepaalde agenda. Dit is soos een werk. Die maak vrede, of voor een vraag van dit, is een gee en een neem situasie, en dan word dat vrede wat reg is, so behoorlijk is. Maar wanneer jy nog hierdie vrede samenspreking opvolg met een bepaalde aksie, een bepaalde plan, wat allemaal gemeenskapelike belangen heeft, dan bind jy die gemeenskappe met soveel meer sap. Praktiese voorbeeld. Allemaal van ons, of jy wit of zwart is, of jy van wat een politieke partij is, wat een geloof af is, elke van ons het skoon water nodig. Allemaal van ons het sanitasie nodig. Voor allemaal is het belangrijk dat jy kinders na school te gaan. Jy moet jy met sy tyd in. Jy moet kos op die tafel. Dis gemeenskapelike dinge, ongeacht jou verskille. En toe ons het een plan voor het daar kom en die gemeenskapsleiers laat het toekomt en die sakemense, die boere en die gemeenskapsleiers, toe begin een saamwerk om een sekere dorp kolonie te vernieuw. En dit het ons genoem, en dit is so eenvoudige plan, dat ek ook van eenvoudige tyd te maken met gebeide, maar ingewikkeld, net so ingewikkeld, dat die mens nie kom by die plan. En ons noem het een CRPP. C is vir cleaning, en R is vir repairing, en eerste C is vir eerste P is vir painting, en die laatste in planting. Clean, repair, paint en plant. En die dorpse infrastructuur het gevraag. As jy ingereed in kolonie het die gras so hoog gestaan, is vuil, die papier het rondgegaan, die ruitmaakjes het sy geverf, die municipaliteit lyk in een gehavende toestand. Die polisiekantoor het mense gebruik, sy verfdop af in die vensters te sit, en die bibliotheek is in die haaglike toestand. Die township, sy paaie is vuil. En het saamgekom en gesê, ons gaan hierdie dorp self mooi in reg maak. Kyk na die esthetiese. So dat as mense inkom met hulle moet kry, die dorp is skoon. Het is nog gister vuil, is vandag is hy skoon. Die municipaliteit het sleg gelyk en nou is hy skielik skoon. Jy maak mooi en maak reg. Hoekom? Hoekom wat jy doen? En jy weet, as ons praat van armoede, is dit nie makkelijk om armoede uit te wis. Wat maak hulle gepraat van kostpakkies uitdeel. Kostpakkies uitdeel gaan altyd geskied. Dit sal nooit stop doen. Mense is vandag honger en vandag kost. En ek wil ook aanmoedig, moet nooit daarmee stop doen. Moet nooit daarmee stop doen. Dit is die onmiddellike behoefte. Mense het skoon water nodig, het kost nodig. Maar as jy hom verder wil neem, en jy wil werkloosheid aanspreek, want dit is werkskepping
is die meest praktische, wat ek sê, enigste wijze waarop die armoede werkelijk op een volhoudbare wijze kan aanspreek. Werk moet geskep as uit deze kant verdien, dienste moet gelewer word, productie moet gelewer word, uiteindelijk sal mense aangesteld word. Geen dorp kan verwag dat iemand belê in sy dorp met werkskepping, as jou dorp nie in een ordentlike toestand is nie. Jy kan nie verwag, mense moet belê, as dit sommer van die begin af lyk as die orde nie. Die welkom bordjie, welkom op Delmas, of welkom, hy val al uit mekaar. Die fontein wat water moet spuit daar reg om jou te verwelkom, dit werk al vir baie jare nie. Onmiddellike belegger wat inry daar gaan sê, maar ek wil nie belê nie, ek gaan kyk na 'n dorp wat lyk of 'n orde is. Maar ongelukkig het ons die situasie al, ons het so staat gemaak op die regering en sê, hulle moet dit doen, hulle moet dit doen, hulle moet dit doen, want ons betaal belasting. Ons is verby daar die debat. Ons kan nie weer stilstaan met die debat, ons moet eienaarskap gaan sê, dit is my dorp, dit is die politiciese dorp nie, dit is die municipale ambtenaarse dorp, dit is hulle die doen nie met ons eienaarskap, want ek hou van die woord eienaarskap. Dit is my dorp, ek is die eienaar hier, ek bly op die dorp, en ek gaan sorg, so dat ek trots is op my eie huis, in my eie omgeving, gaan hierdie dorp van ons koop recht doen. Dis ook al, dat gemeenskappe, het gebeur het in Corine, en dit is die eerste geval, het hulle al weer mekaar gekom, om te leer en te sê, ons gaan een gesamenlijke poging. So boere het hulle toerusting beskikbaar gestel, werkers beskikbaar gestel, buiten die oes in die seisoentyd, mense het saamgekom en het gewerk, en die dorp is gelewe saam met hierdie vredesvoor. En dan het daarna, ek kan maar gaan kyk, en ek wil julle nooit op my Colini Facebookblad te gaan kyk, of op South Africa Days Facebookblad, skrol so bietjie af en sien wat gedoen word. Vredesvorms, af vredesoptocht is gehou, ons het die regering is betrek, en julle weet dat die Noordwest-provincie is onder administratie, dit is die meest pathetisch, en ons moet reg iets sê, die regering wat daar in bewind is, maar omdat die gemeenskap is saamgekom, het gesê, ons gaan dit doen, kom die regering ook by en sê, maar kan ons julle bietjie help. Die maak mense so klein bietjie skam, weer eens prakties, en dis verander. Daie hele concept het oorgespoel na verskeie dorpe toe in Suid-Afrika. Kredalk is een van die suksesverhale, Kredalk het een jaar en half jaar begin, kan jy nou maar gaan besoek. Dit is verlede week daar. Dis nie meer die selfde dorpe, dit is prachtig, dit is mooi, en kry toeristig. Die mees onlangs sê ene wat baie in die media was as Senekal, en allemaal wat weer eens weet dat die Senekal gebeur het in Oktober maand, maar hy geweldige rasse conflict weer, onmiddellik die gemeenskap een krisis benut, om te sê, ons kan nie toelaat dat dit gebeur. En binnen een kwestie van 2 weke is een nieuwe forum gestart, die Senekal, maar ook een community forum van alle groepen. Ek was daar gewees, 8 keer besoek, dus verlede week ben ek daar ook gewees, die eerste vergadering in plaas van die kerkdienst gehou, met al die gemeenskappe en al die verskillende kerk en politieke partij gedeel, nie met grote politiek, maar dit is daar. Die vergadering gehou is tussen die EFF rechts van my en die Vryheidsfront sit links van my. Om het te besef het, ons het een geweldige verantwoordelikheid, ons kan nie toelaat nie. En kom ons klap, ons bevolking in Zuid-Afrika so bietjie op die skryt, en ons gee onsself te min krediet. Ons mense het een werklike wil, om vrede te soek uiteindelik as ons wil. Daar is vir die huidige stadium in Zuid-Afrika geen politieke wil nie. Ons moet het vir mekaar sê, maar daar is een gemeenskapswil en mense is bereid om te werk. En daarom is het baie blij met verskillende organisaties, wat eenvoudig oor die afgelope aantal jare in verskillende sê, ons wil dit doen. Wat gedoen is, met al die organisaties, en ek sal die kerk speel een belangrike rol daar, ek wil weer eens sê, die groot verandering het gekom ook in Senekal. Hier doos die pastore wat die leiding geneem het, want jy weet, die predikante is in een type bepaalde machtsposisie. Mens gebruik dit gewoonlik in een politieke context. Maar die feit punt staan, een dominee, een prediker, die geestelike gebied, het mense wat hy kan mobiliseer, want jy is een leier, hulle volg jou. En jy het nie 100 mense nodig om daar te doen, jy het het iemand 1 of 2 of 3 nodig, mense nodig wat daar die verantwoordelikheid vat en sê, ek gaan dit doen. En so met die tyd dan begin mense aan boord te kom en jy sal sien wat die sukses is. Baie keer sê mense, maar ons kan dit nie doen, want ons die geld doen. Kom, ek gaan ook vir jou recht en sê, dit is nie heeltemaal recht. So, daar is baie geld in Suid-Afrika in sekere hande,
wat losgemaak kan word deur mense wat bereid is om die werk te doen. Maar jy moet eers begin maak. Moenie dink jy gaan nou kry dat koöperatiewe ondernemings vir jou nou 'n miljoen of 2 of 3 miljoen maak om jou gemeenskappe om te skakel. Jy geld nie baie dinge doen is baie maklik. Jy moet eers doen met die minimum wat hulle tot jou beskikking. En dan sien jy sien 'n koöperatiewe ondernemings kry vertroue, sien mense hoorie maar hierdie mense werk hard. Dit is wat probeer het doen in Seneca en kry dat daar van bo van verskillende dorpe. Ek het die afgelope week vandag die 10de dorp besoek gedag van mense het in die afgelope week wat reeds projekte begin het om op verandering te doen. Want hulle maak nommer 1, hulle dorp toerisme vriendelik, dat jy toeriste nodig om geld te spandeer. Jy maak dit beleggingsvriendelik want jy het werkskeping nodig, jy het ondernemings nodig om te kompeteer. Wat het gebeur in die afgelope week? In Lichtenburg, Klouwerheid onttrek. Dit is al het omzet van 1,2 miljard, want hulle onttrek is gevolg van slechte paaie, slechte infrastructuur. Ek persoonlik verstaan glad nie. Ek verstaan glad nie hoe dit is dat dit dorp kan toelaat. Afgesien van die verwyting teenoor die politici, dit moet gedeel, ons moet ook kritiseer, sal van oor, hoe het inwoners van daardie dorp toegelaat? Ek wil dit baie duidelik sê en ergens gevra, hoe is dit moeilik dat hulle dit toegelaat? Omdat ons verwag, ander moet dit doen. Daardie is verby. Kom ek sê vir jou, Suid-Afrika sit in 'n George Floyd situasie. Ons kan nie asem kry nie. Die knie van korrupsie en onbevoegdheid is op die nek van Suid-Afrika. En ons laat dit toe dat daardie knie nog dieper in. Ons kan dit nie toelaat. En sit daar, dan staan daar mense rondom en hulle kyk toe en hulle praat. Waarom ruk jy nie die man weg? Hoekom word hy knie van Suid-Afrika wat allemaal praat? Politici praat, oppositiepartye praat, baie keer kerkleiers praat, die media praat, waar alles wat verkeerd is, ons hoor dit oor en oor en oor. As jy nou die Koran kan jy opmaak, sal allemaal vir jou vertel wat is fout. Suid-Afrika kan nie asemhaal nie. Het is tyd dat ons ophou om net die foute uit te wys en iets te doen. Om die knie van Suid-Afrika af te haal, gaan nie van bo af kom. Ons het 'n regering in Suid-Afrika wat absoluut korrup en onbevoeg is. Ons gaan dit nie van bo af regkry nie. Ons moet modelle skep reg oor Suid-Afrika in dorpe en begin met jou eie klein uitbreiding. Dink buitekant die buitekant mure van jou eie huis en kyk hoe lyk jou dorp. Kyk 'n bietjie weet behoefte. Dit moet begin. Mobiliseer mense, gemeenskapsleiers, die kerke, die sakemanne, die professionele mense, die gewone mense. Kry elkeen waar hy goed is en maak 'n verandering in jou omgewing. En daai model in Suid-Afrika moet uiteindelik opgaan. En dan gaan ons 'n beter Suid-Afrika, nie 'n volmaakte Suid-Afrika, ons is nog nie heeltemal nie. Ons gaan altyd dit hê. Maar ons gaan 'n baie beter Suid-Afrika, ons moenie tevrede wees met die situasie op die huidige stadium nie. Ons het nog steeds hak ons vas om net die regering te plaas. En ons moet aangaan, ons het 'n verkiesing om die draai en die politici en die politiek werk so kritiseer so ver as moontlik wat hulle te verantwoordelik is. Maar ons is op die huidige stadium in Suid-Afrika 'n drenkeling. Dit verdrink. As ek op die strand kom met my seun verdrink, of is besig om te verdrink in daai see. En hier langs my lê die lewensredder, maar hy het nog steeds nagevolge van gisteraand se drankpartytjie. Gaan dit nie help, ek gaan hom probeer wag en klap en sê gaan red jou seun nie, ek moet ingaan. Hy het ek al die vermoëns nie. Ek gaan hom red. Daarna kan ek hierdie lewensredder uitsorteer. Nou in Suid-Afrika, dit is besef ons is in moeilikheid. Ons moet dit self doen. Ons moet self verantwoordelikheid neem. Die kerk, sy mense moet dit self doen, meer is ooit van tevore. Ons kan daarna dat die politici hulle self uitsorteer. Maar ons wil moet doen sodat ons nie verdrink. Ek persoonlik is nie van plan om in 'n land te bly wat 'n chaos is nie. Ek wil hê dat moet orde wees. En jy weet, ons sit met ander groot probleme, ander ding op die nek, en dis geweldsmisdaad. En ons kan dit oplos, dit is nie in ons hande nie. Is die regering is die polisie. Ons sê ons kan iets doen. Daar mag nie 'n park, 'n parkie, en dit mag vir mense klein 'n parkie of 'n oop ruimte wees in jou dorp, waar die gras lank is waarin misdaad gepleeg kan word nie.
jy maak hom veilig deur om skone netjies te maak. As daar speeltoerusting is, jy ver kom, jy maak die speeltoerusting mooi en reg, so kinders kan speel in 'n veilige omgewing. In die kriminologie noem hulle dit die broken window principle. Die broken window beginsel wat in New York toegepas is. Toe hulle begin om die enkele vensters reg te maak van gebouw wat stikkend is. Toe hulle begin om papieren op te tel. En nie toe te laat dit nog verder verval nie. Toe is dit as een criminele oortreding net nie vinnig wyd. Hulle floreer nie in een omgeving waar daar orde is nie. Dit werk en verder so. So maak jou plek mooi, skoon, verf, plant. Maak jou plek groen, plant blomme. Want criminele werk nie in een omgeving waar daar orde is nie. Dit is deel wat die psyche inwerk. So as jy vraag, wat kan ons doen? Dit mag klein lyk. Maar uiteindelik skep jy werk, wat jy maak op beleggings en produkte. Uiteindelik sorg jy dat daar veiligheid is, want jy maak skoon en reg waar kriminele nie kan floreer en wil floreer. Daar die praktiese dinge lei uiteindelik na 'n mooier, skoner en 'n veiliger Suid-Afrika. Maar ons moet nie globaal kyk nie. Vergeet van die groot dinge. Ons wil dit helemaal groot goed vir die Here doen. Jy weet, dit klink baie mooi. En dan gaan doen ons aansoek by groot borge en groot koöperatiewe omgewings en ons in die Bill Gates en die Elon Musk van Amerika wil ons betrek met sommige van ons goed. En dan gebeur daar niks. Daar gebeur daar niks. Nee, begin dit heel klein goed nie. Sit op baas, hoe eenvoudig die ding eskaleer tot iets groots. Wat jy aanvanklik gedink het, klein is. Dus onderwijs vir jou belangrik is. Vir jou project, in een klaskamer. As jy onderwijzer is, en jou klaskamer sy lesen al van jou vorig in mekaar het, en gaat dop af die mure af, en vensters en stukken, dan sien verbouders wereld, en sê, maar wil jy nie my klas borg die man, ons het een paar goedes nodig, dan kry jy toch nog die te verf en verf jou, en maak jou klas wat jy voorgeet, dat elke kind op een ordentlijke lesen, as dit sy, binnen in die klaskamer is daar ouders wat eenvoudig skrynwerkers is. Asseblief kom, maak hierdie lesenaar van ons weg. En jy maak een klaskamer, wat jy sê onderwijzer, wees trots op jou klaskamer. En dan volg die volgende onderwijzer, en dan volg die skoolweer. En dan maak jy die skoolterrein skoon. As jou passie is vir medies, sorg jy dat daar buiten patiënte is. En ek sien het, ons het een keer project gehad in die Helen Jill Hospital. Buiten patiënte, die gras is so lang, buiten patiënte, dat die mediese fonds, hulle moet daar staan, of hulle moet op harde oppervlaktes, maak die project en sê, hoor, kan ons een bykie nie kyk, die SASA kantoor, waar mense elke maand met wacht van die pensioen, dit is van my passie lewe, waar mense dat arm is, en ons kan een verandering maak, hoekom installeer ons die bankies daar nie, hoekom plat ons die mooi gras, en op mooi gras kan sit nie, maak het aangenaam vir mense, dat die armoede, wat hier is, wat groter is nog, is baie keer kospitaal. Dat is in Afrika gaan mense nie dood van die hongers, as jy oud het in Somalië nie. Mense is miskien ondervoed. Maar ons bedaai bijdraas lever op een praktiese gebied. So, dit is die dinge wat ek groe volhoudbaar kan wees. Ek het gesê 30 minuut, ek het nu nog 2 minuut oor. Ek dink in Suid-Afrika het ons al die geleentheid. Dit is die mooiste land in die wereld, en ek toe baie in Afrika. Daar is nie een mooie land in Afrika nie. Ek reis ook, baie in my leven ook al gereis, is baie vir julle. Daar is nie een mooier land, en een beter land, is Suid-Afrika nie. Die verskille in Suid-Afrika, sien ons betekent, dit is oorweldig. En kom ons sê, as selfs ons wit mense, ons het soveel, ons word uitgekanaliseer, in die samenleving, kom, ek sê vir jou, maak gebruik van hierdie geleenthede. Werk saam met mense wat jy dink jou vijand is. Ek persoonlik het geen vijande nie. Ek het uiters politieke opponente. Ek het die vijande wat ek dink, maar hoor jy sê geloofstudie, maar jy hoor een nie, want dis wat is my arbeidsveld, dis allemaal gegroeid en gedink en redeneer, soos ek het die werk gehad om te doen. Dis alles in Suid-Afrika net goed was, ek die werk gehad. En die dominees het die werk gehad, en baie is van die werk gehad, moet nooit die krisis wat voorbij gaan nie, want dit is waarvoor ons nie gaan.
geplaas word. Jy moet nie te groot dink nie. Dink maar, en ek weet, as jy dink groot, dink groot, dink klein, die groot dinge sal self kom. Dan kan ons 'n verandering maak. Dan gaan jy nie moedeloos raak. Jou klein goedjies is daai misluk, dan kan jy maar weer klein dingetjie begin. Dis die groot dinge wat misluk het jou kan maak moedeloos raak. Ons het te veel gesien in Suid-Afrika. En kom ek sê, ek het super moed in Suid-Afrika. Ons het reeds die draaipunt. Elke land, soos die ekonomie het in sy ekonomiese siklusse op en af gaan, so gaan hy dat in sy morele siklusse, dan sy op en dan sy af. Maar ek sê, ons het deur 'n baie, baie lang tyd gekom, wat hierdie land stukkie vir stukkie geplunder en afgebreek was. Hy is besig om opgebou te word. En ek en jy, enige een wat hier luister, wat ek aanbid, kies tog na oplossing. Dis nie so moeilik nie. Dis maklik. Ons moet nie dinge te moeilik maak. Dis maklik. Ons het 'n mooi toekoms in Suid-Afrika. Arend, baie, baie dankie. Daar is een klopje goed wat jy nou vanavond aangeraak het, wat ek dink, daar is al vraag in die chat gewees, in die Q&A, en ek dink jy het al een klop klaar aangespreek daaromtrent. Maar kom ons gaan voort, dan gaan ek, op die stadium doen die Marissa. Jy reg, ek sien jy daarom nou kracht, lyk het vir my, jy is bietjie helderder as nou nou. Net jou, jou microfoon unmute. Ja, dankie tog. Baie dankie vir die geleentheid, maar ook voorreg wat ek vanaand het om iets van Pretoria Wes se ligtoring se verhaal te kan deel. So in COVID verlede jaar het ons as gemeente besef dat ons droom om hulp te verleen nie meer net 'n droom kan bly nie, maar dat dit groter nood in die gemeenskap ook. Dit het ons saam met die ADV se hulp ligtoring op die been gebring en ons het begin uitreik na mense op straat, begin sop uitdeel op die sypaadjie. En dit het klein begin en gegroei. Ons gee nou tussen 30 en 45 mense op 'n Vrydagoggend iets om te eet. Oor alle kleurgrense heen. Hierdie projek staan nog in haar kinderskoene, maar ek dink in hierdie jaar het ons geweldig geleer. Die mens is maar 'n snaakse ding. Hier is hulp, iets om te eet op 'n skingbord aangebied, maar baie mense was nog steeds huiwerig om te kom aanklop vir hulp, om dit wat ons aanbied te neem. Hulle kyk eers die kat goed uit die boom uit. En ons groot doel is om mense in te nooi, om vir hulle te sê, maar kom in, kom word deel, kom wees thuis. Ons wil 'n baken van hoop word, ons wil 'n plek wees waar jy kan veilig voel. Maar dit is nie so maklik om verhoudings te bou en daai vertroue te wen nie. Maar ons kom daar, stadig maar seker. Een ding wat ons wel geleer het is, dat ons nie moet opgee nie, dat ons nie moet ophou nie. As ons vandag 40 mense kos gegee het, is dit wonderlik. As ons volgende week 10 kos gee, is dit net so fantasties. Ons moet aanhou. Ons moet opdaag. Elke dag. Maar hierdie projek van ons sal nie kan voortbestaan en floreer en momentum kry as dit nie is vir ondersteuning van gemeentes wat ons reeds het en baie voor dankbaar is nie. Maar ons het ook die gemeenskap nodig. Ligtoring bedien op die einde die gemeenskap van Pretoria Wes. En die gemeenskap moet ook hulle verantwoordelikheid besef en opneem. Soos ons gesê het, armoede is nie net fisiese armoede nie, dit strek veel wyer as dit en is so lekker om wel vir iemand iets te gee om te eet of klere om aan te trek. Ek so rukkie terug het daar 'n man ingestap en gesê, maar
Het jy nie vir my iets om aan te trek en kyk hoe lyk my klere? Sy oë was so dof en hy was so teruggetrokke toe hy gevra het en ons terugkom met stel klere vir hom, het hy sommer om die hoekie gegaan en sy nuwe klere aangetrek en toe hy klaar aangetrek het, het hy kom dans en gesê dankie, dit die dankbaarheid was so groot en mens wil net meer en meer doen. Mens wil nie net gee nie, maar jy wil ook iets van daar die selfrespek, daar die trots wat hulle het, selfbeeld, wil jy menswaardigheid, wil jy weer herstel. En hoe anders kan een mens dit doen deur betrokke te wees? En ek het lang gaan dink aan om Andries se vraag van ons het nou half vasgesteek by kos uitdeel. Wat's volgende? Ek dink volgende is om die gemeenskap betrokke te kry binne die omgewing van Pretoria Wes. Maar dit is nie so eenvoudig nie, maar ook nie onmoontlik nie. Ons as gemeente, as ligdoring, gaan die voorlopers moet wees. Wanneer 'n mens in 'n skoon omgewing, Barend het dit ook gesê, in 'n mooi netjies omgewing bly, dan voel jy ook beter. Dalk is dit nodig dat ons as gemeente die onmiddellike omgewing waar ons bevind, skoon en netjies maak. As ander sien wat ons doen en hoe netjies dit is en hoe mooi dit lyk, sal hulle inval. Mens kan dalk 'n projek loods soos Borge Saaipaadjie of Borge Eiland. Jy as besigheid of eienaar van 'n huis, neem verantwoordelikheid vir daai stukkie en maak dit skoon, onderhou dit. Dit is tog deel van daardie trots om hier te kan bly, om hierdie omgewing te kan werk. Ons hoef nie te verval in vuilheid en te wys hoe swaar en hoe arm ons is nie. Ons kan regtig deur hande te vat ook daardie trots en daardie selfbeeld en selfrespek herstel. Ek weet baie mense sê maar ek het nie geld nie, ek kan nie betrokke raak nie. Ek het nie geld nodig nie, baie keer het ons net initiatief en die hande nodig. Gewillige hande om uit te reik en te kom help, om 'n broodjie uit te deel of 'n papier op die saaipaadjie op te tel. Dis die begin om weer iets van daardie trots en menswaardigheid terug te gee. En ligdoring wil graag daardie die baken van hoop word, daardie plek wees waar mense weer die vonkel in die oog kan terugkry. Baie dankie om Andries dat ek iets kon deel van waarmee ons besig is en waarheen ons op pad is. Alles al baie, baie dankie. Baie sterkte ook met julle projek vorentoe. Altyd maklik nie, maar dis soos Barend gesê het, as dit maklik was, het ons nie werk gehad nie. Dan was dit dan met ons vanaand gesit en koffie drink, as ons koffie gehad. So, maar sterkte met julle werk vorentoe. Ek gaan die kort stukkie net doen oor netwerke. Ek en Dr. Maarten het 'n bietjie daaroor gesels toe ons die beplanning gedoen het. En Barend het eintlik al 'n deel gesê wat ek wou gesê het. Hy het gesê dit is nie nodig om met die Bill Gates en met al die ryk en famous ouens te gaan skouers skuur nie. Jy moet plaaslik begin. Jy moet hier op grondvlak begin. As jy praat oor 'n netwerk, wat is ons besig vanaand om te doen? Almal wat op hierdie webinar is, deel van 'n netwerk. Ons het vanaand geskakel met Barend, ons het van Ligtoring gehoor. Ons het verskeie mense op wat ingeskakel het. Hulle is deel van 'n netwerk vanaand om inligting te kry, om meer te weet van hoe om hierdie probleem aan te spreek. So daar's klaar 'n netwerk wat ons gevorm het. Waar het dit gesê, predikante, die geestelike leiers in 'n dorp,
die mensen wat reeds klomp mensen ken, wat reeds mensen weet waar hulle inpas en wat hulle kan doen en mensen kan mobiliseer. Daar is ook verskeie gemeenskapsforums, ek dink nou net aan die polisieeringsforums, waar mense kan by inskakel. Jou burgerregte organisaties wat ook goeie werk doen. Daar is ander organisaties wat ook behoeftiges help en na hulle omsien op verskeie vlak. Maak nie saak of dit bejaardes of kinders is en of dit schoolkinders is, opvoeding of dies meer is. Ek dink mens moet net jou netwerk gaan dood eenvoudig daaraan. Eerstens, luister. Hoor wat mense sê. Dat jy weet wie wat doen, dis belangrik. En die volgende ding is dat jy sal jou behoeftes kan identificeer vir jou organisasie of vir jou saak waarmee jy bezig is en dit aan daardie mense kan communiceer. En baie keer praat die mens vir jare nie met iemand nie, maar jy is bewus van hom en jy weet van daardie persoon en jy weet wat hy kan doen. En op 'n dag kry jy iemand wat jou skakel en dit gebeur baie met ons in die kerk ook, dat iemand skakel en vraag, ek het 'n probleem hier, wie kan my help, kan jy my help? Dan sê ek nie, ek is nie die kundige nie, maar hierdie nommer, bel hierdie persoon, of ek stuur 'n e-pos deur en ek sê, praat met daardie persoon, hy is die een wat jou gaan help. So netwerk is nie hierdie geweldige ding van dat ons moet nou die minister nooi en die politici nie, ek wil nie helemaal by Barend aansluit nie, want dan gaan ons nou net politiek praat vanavond, en dit wil ons nie doen nie. Ons wil by die oplossings uitkom. Die mense op die grond, ons moet daar die oplossings vir die land gee, en vir die omgewing. Moet nie bekommer oor die rest van die land, maak jy net jou straat skoon. Maak jy net voor jou eie huis skoon. Sorg dat het in daar die omgewing reg is. Jou buurman sal het ook begin doen. So moet dit 'n sneeuwbal effect kry. En daardoor bou jy 'n netwerk. Ek gaan nie verder daaroor praat nie. Ek gaan nou weer, ons tyd hardloop 'n bietjie uit. Ek gaan vir Dr. Martin vra. Hy gaan 'n samenvatting, die vrae hanteer wat daar was, wat ons nie kon antwoord nie. En dan kan hy die samenvatting doen en dat ons kan afsluit. Ons wil nie graag oor ons tyd gaan nie. Ons wil ook in die orde wat ons skep in die gemeenskap, dink ek is dit belangrik dat ons by ons webinar in orde handhaaf, nee. Dit is hoe dit werk. Dr. Martin, ek sien nie jou video nie, kan jy met ons praat? Baie dankie Andries, dankie Marissa vir jou ook, en dankie ook Baren. Ek wil gou 'n bietjie hoor, Gerard, jy is nou die ou wat agter die skerms alles bestuur. Kan ons dalk, as daar 'n vraag is vir Baren, wat iemand dalk wil vra so oor die mikrofoon dit hanteer of is dit moontlik nie gerig? Want dalk wil iemand dalk ietsie opper. Ek wil so 'n minuut of twee daarvoor kans gee dat ons nie Baren heeltemal net verbygaan of Marissa of Andries ook nie. Gerard, is dit moontlik of nie moontlik nie? Martin, as enige iemand ietsie wil vra of sê, kan hulle hande nou opsteek, dan sal ons hulle die kans gee om dit te doen terwyl hulle dink of hulle wil iets sê of hulle hande wil opsteek. Daar was twee vrae gewees op die question and answer wat ek skriftelik geantwoord het, maar dis toch vir my 'n belangrike opmerking wat hier gemaak is. Iemand het anoniem het gesê, is dit wat die kerk nog doen? Dit is asof daar ryk gemeentes is en arm gemeentes en almal klou vas aan hulle sente. Dit is dieselfde wat die wêreld doen, maar die kerk nie anders lyk nie. En my antwoord is eenvoudig, die kerk moet anders lyk. Daar is nie 'n kwessie daaroor nie. Die oomblik as die kerk dink aan geld en nie aan sout wees vir die aarde en lig vir die wêreld nie, dan is ons nie meer kerk nie. Maar belangrik is dat ons nie vaskyk ook in ander gemeentes nie. Andries het nou die opmerking gemaak. Dit gaan oor wat ek self doen waar ek hier is. Dit gaan nie oor of ek in 'n ryk gemeente of 'n arm gemeente is nie.
as ek in 'n gemeente is wat vir 1000 mense kan kos gee, great. As ek in 'n gemeente is wat vir 30 mense kan kos gee, great. As ek op my eie is, is daar een persoon by wie ek betrokke kan wees. Ek hoef nie te gaan soek om die wêreld te verander nie, ek kan net een persoon op 'n slag doen, en dit is daai roeping wat elkeen van ons moet uitleef. Dit help nie om die wêreld te probeer verander nie. Een persoon op 'n slag, wat reeds swaar kry. En soos Baren dan nou ook gesê het, begin met 10 meter van 'n sypaadjie as jy wil begin werk aan die oorsake en begin werk op 'n groter vlak. Maar moenie die een persoon op vergeet nie. Maar dit gaan alles oor wat ons doen met wat ons het. Gaan nie oor wat ons het nie. Martin, niemand het hande opgesteek nie. So daar lyk nie vir my as enige iemand anders wat wil praat nie, so jy kan maar aangaan. Daar is nou een. Daar is nou een, Anel. So ek gaan net vir Anel kans gee. Anel, unmute net. Ons sê, kan julle my hoor? Ons hoor jou. Goed, ek hoop ek gaan dit regstel. Ek het eendag 'n oproep gehad van 'n administratiewe persoon wat by 'n kerkkantoor gewerk het, wat baie baie ongelukkig was oor hoe die diakens die mense hanteer het wat kom vra het om hulp. Daar was 'n spesifieke geval van bejaarde mense wat baie sleg getref was deur die COVID en wat kom vra het vir hulp en wat hulle baie stief behandel is, en ek het net gedink miskien is dit iets wat ons kan aanspreek met die diakonaat oor hoe om die assessering te doen van is 'n persoon besig om 'n kans te vat, is dit die stelsel waarna 'n persoon werk, van baie persone is het 'n stelsel om hulle ontwikkel waar hulle gaan van die een plek van hulp na die volgende plek van hulp. Persoonlik dink ek dit is ook uit desperaatheid uit, so ja, ek weet nie of my stelling reg oorgekom het nie, maar dat daar meer sensitiwiteit of kennis oorgedra word aan die diakonaat oor hoe om hierdie tipe versoeke te hanteer, want die persoon het spesifiek vir die dame by die kerkkantoor gesê hulle sal nooit weer vir die kerk vra vir hulp nie. Hulle was baie baie seer gemaak deur hoe hulle hanteer is. Dankie Dominee Gerard. Martin, wil jy reageer? Ja, ek dink Anel, baie dankie vir daardie hartseer opmerking. En ek dink dit is juist dikwels die hartseer ervaring wat mense van die kerk het. En ons kan maar baie goed sê daaroor, maar dikwels is dit die beeld wat van die kerk in die wêreld onthou word, is die kerk wil nie betrokke raak nie en wil nie help nie. Waarom dalk kan jy ietsie sê, jy het nou verwys na predikantse verantwoordelikheid in die gemeenskap. En hierdie is amper vir my 'n raakpunt daarmee dat ons as geestelike leiers moet daar vir 'n hart hê, en maar 'n hart wys ook vir die gemeenskap. Dit was so moedeloos as iemand in die kerk kom aanklop vir hulp, maar dan dink ek maar eintlik is dit goed as hy kom aanklop vir hulp, want dit sê iets oor betrokkenheid in die gemeenskap. So Baren, ek weet of jy daar 'n bietjie reageer rondom hierdie saak daar van jou perspektief uit die, en dalk ook net weer iets sê oor predikante verantwoordelikheid in 'n gemeenskap. Jy het dit daarna verwys in jou gesprek. Ja, die geval het aan jou genoem, dit is, weet jy, kry maar altyd in alle gevalle, wat jy praat baie keer met individue. Mense ondervinding is oor die algemeen dat mense moet daar definitief bedag wees, hoe jy mense hanteer. Maar ek bedoel, die meeste mense wat in die bepaalde posisie is, kyk met sympathie met iemand wat in dood is. Ek het gevind, ek miskien in die voorbeeld noem van, ek is gelede, 6 weke gelede by die Cheetah Rugby Span gewees. En ek was nou verlede week weer daar by die Bloemfontein, en met Hafies Florie gepraat, die africhter van die Cheetah Rugby Span. Nou, dit is mos 'n baie gewilde rugby span in Suid-Afrika. Jy mag miskien 'n blou bal wees of 'n WP ondersteuning, maar jou tweede span is ten minste altyd die Vrystaat, as dit nie jou groot span is. Daardie Vrystaat se rugby span het eenvoudig buite kan die grense gedink
van hulle stadion. En hulle het self 'n projek begin om skoon te maak en reg te maak. Wat julle weet, Bloemfontein, die pragtige Lesotho-stad, is nie op 'n baie vlakke dienslewering en so aan aanbeveel nie. En daai rugbyspan is wat professionele rugbyspelers het besluit, maar kom ons dink 'n bietjie buitekant die boks, buitekant die stadion. En hulle het die gewone werke gedoen en dit het soveel dorpe aangesteek om ook te begin, onder andere op Ryds, Winterg, om dieselfde te begin. So, dis die effek, die rimpel effek wat mense het, dat sê, man, ons wil 'n bietjie sigbaar wys, ons doen nie net wat ons veronderstel is om te doen. Ek weet, ons sê partykeer, hierdie die munisipaliteit byvoorbeeld op die kerk, het 'n baie goeie werk gedoen. Maar eintlik moet hulle net 'n krediet kry nie, dis soos 'n vis, jy weet, jy kap jou hande vir 'n vis omdat hy swem nie, hy is veronderstel om te swem. Jy weet, jy soek daardie mense wat die meer doen as wat hy van verwag. Meer en groter simpatie het teenoor mense wat behoeftig is in die omstandighede. So dis die boodskap wat ek uit kry. Dink verder, ons het te veel. En maybe as ons praat oor die kerk, veralgemeen ons is baie keer. Daar is wonderlike werk wat gedoen word deur al die jare en wat nie so op die voorgrond is nie. Maar ek tog dink ek baie keer het gemeentes en kerke so self verkeer en kyk na die omstandighede. Maar as jy begin om buite kan hy grense te begin dink, dat mense kan sien, maar hoor as jy hierdie kerk dink nie net oor hulle eie omstandighede, hulle kyk na die lewensomstandighede van mense. En dis ook om sulke projekte wat byvoorbeeld waar regering miskien nie so danig die werk doen en die taak doen wat hulle veronderstel is om te doen. As nou daar kan kom, en mense wat werklik omgee vir alle mense te voorskyk, om sê, ons gaan dit doen. Kos die prys, dit kos geld, dit kos energie, kos entrepreneurskap om die dinge te doen. Maar dit is wat mense in Suid-Afrika nodig het om een stukkie aan in die veld te gaan. Baie dankie. Marissa, een vinnige vraag met 'n vinnige antwoord vir jou, asseblief. Terwyl Baren praat hieroor, toe dink ek, wie klop by julle aan en wie word gehelp? Enige iemand of is dit net sekere mense, bepaalde mense, maar dis hoe lyk julle lidmate rondom hierdie saak? Jy het 3 sekondes, maar dis asseblief. Marissa, as jy nog daar so? Lyk my Marissa. Daar sê, dankie Marissa. Daar sê. Martin, as jy kom aanklop vir hulp, help ons onmiddellik. Ongeag wie jy is, waar jy vandaan kom, help onmiddellik. En daarna sal ons dan verder evaluasies doen om te kyk hoe gaan ons verder help. Maar onmiddellik help ons dadelik. Ok, baie dankie. Dankie Marissa. Ek dink dit is omtrent die antwoord aan Mel wat ons graag sal wil gee, maar wat Baren ook nou na geraak het is, ek dink dit hopelik is daai uitsondering gewees, daai geval, dat ons in die algemeen meer van mekaar se nood sensitief is. Wat ek dink, dit moet die antwoord wees, daar ook dan aan help jou vraag, nie? Hoe kan ek in die kerk en die mens om my sensitief wees? Dit is ook Barends julle aanbieding gewees oor bewus wees van die gemeenskap, betrokke raak by die gemeenskap, en hoe kan ek verskil maak? Nie aanhou nie, ek self. Maar dan moet ek 'n oog en 'n oor en 'n hart hê daarvoor. Gerrit, is daar nog hande wat jy dalk sien wat ons om aandag gee? Martin, nee, daar's nie nog nie, jy kan maar aangaan. Alraai, baie dankie. Ek wil probeer saamvat want ons tyd loop ongelukkig nou uit. Ek kan glo dis 'n half later amper nie. Jy aan die einde van hierdie webinar moet ons mekaar die vraag vra is wat gaan ons anders doen. Ek wil klem lê op die anders. Want as ons net aangaan soos in die verlede, dan wil ek weer terugkom by Andrie se begin wat sê dat hy al kospakkies uitdeel vir 40 jaar. So ons sê gaan dinge anders doen. En Baren het baie mooi gesê ons moet ander kospakkies uitdeel. Ons kan nie ophou daarmee nie. Maar die vraag is wat gaan ons anders doen om 'n verskil te maak?
in die omgeving waarin ons geplaas is. Maar nou is die vraag seker, hoe gaan ons elkeen wat vanavond hier is, betrokke raak daarby? Dit is makkelijk om te sê die regering moet, of die municipaliteit moet, of die ring moet het doen, of die ADV moet doen. Maar die antwoord lê nie daar nie. Ek wil gou net een ding wat Marissa gesê het, na toe terugkom, het gepraat oor een dop, sy paadjie, of neem sy paadjie aan, of eiland in die straat aanneem. Daai klein bietjie eienaarskap wat ek aanvaar. As ons elkeen een klein bietjie eienaarskap wil aanvaar vir net ietsie, dan maak ons allemaal een groot verskil al reeds. So die vraag is, wat gaan jy doen wat vandaan deel van hierdie webinar is? Ons kan hieroor nadink soos die synode is baie keer. Of die algemene kerkvergadering met respect teenoor ons allemaal. Ons kan een commissie aanstel met een ondersoek en een ondersoek, maar het is een verander aan niks nie. Ons moet ietsie doen wat gedoen moet word. So wat gaan jy doen? En dan wil ek een laaste gedachte nie, maar dan laat is, hoe gaan ons elke kerk omskep in een centrum van hoop? Hoe gaan jou gemeente een plek wees van hoop vir die mense om jou? As iemand daar ver kerktoring sien, moet hy so in te stap, want hy weet, daar moet ek hoop kry. Is jou kerk so plek? Is jou gemeente so plek? Hoekom denk jy, is jou gemeente een plek van hoop? Wat maak om een plek van hoop? En as jy nie weet nie, dan moet ons mekaar die vraag vraag. En dan moet ons hom omskep, maar dit moet jy self doen. En die laaste gedachte wat ek net wil saamvat is, die antwoord op hierdie goed lê plaaslik. Dit lê by jou en by my, daar waar ek bly. Dit lê nie in 'n synode of in 'n raadsaal of aan 'n plek. Dit lê daar waar jy bly. Kom ons vat hande en ons maak 'n verskil daar waar ons bly in die wêreld. Ek ons vanaand daai boodskap met mekaar kon gedeel het. Ek dink daar het ons iets bereik al vanaand. Hierdie werkgroep wil behalwe kospakkies uitdeel. Julle aanmoedig julle vrou om betrokke te raak by 'n wêreld wat radikaal verander. Hoor my woorde, radikaal verander. Ons verander gedurende. Ons verander vanaand en môre en oormôre ook. En hoe gaan ek jy dit doen? Gerard, jy is nou die ou wat vir ons al die knoppies druk. Ek dink ons aan die einde van die gesprek. As ek in die reg gelees het, die tyd is amper daar so. Ek weet nie, Andries, of Martensie wil sê as die ceremoniemeester nie, maar ek dink ons aan die einde van hierdie gesprek. Martin, daar is nog een hand wat intussen opgekom het, het ons tyd om gauw nog een vraag te hanteer. Die vraag kort is, die antwoord is kort, kom ons doen dit, asseblief. Van Jan Engelbrecht. Jan, jy kan aan mute en praat gerus met ons. Jan, is jy daar so? Ek is hier so. Asseblief, Jan. Het ek my hand opgesteek? Ja. Okay, ja. Ek sal dan net sê, ons het baie mooie initiatieve al reeds begin in Komatiepoort. Van hulle hardloop van die gemeenteheid, van hulle hardloop vanuit lede van die gemeenteheid wat in die gemeenskap betrokke is. Ons het baie betrokkenheid gehad by die pandemie met hulpverlening, maar ons is nou betrokke in wat ons kan noem, noem het maar nie gemeente betrokke of nie gemeente beperkte projekte wat uitreik oor al die grense heen en dit werk. Dit is maar al wat ek kan sê. Baie, baie dankie Jan, ek waardeer die opmerking. En baie sterkte ook met die van julle besig is, en op jou aanmoedig om aan te hou daarmee, asseblief Jan, ek dink dis wat nodig is. Ek wil gou vir almal herinner, ons het in die chat gevra dat indien julle wil hê ons met julle kontak, dalk baar in julle kontak, moet julle net vir julle e-posadresse in die chat vir ons net sit, en dan sal ons met julle kontak maak, dat ons sien hoe kan ons julle ondersteun. Ek dink ons wil nie net vanaand die praat en dan op jou einde
huis toe gaan nie. Ons wil vanavond moet dit een proces wees wat gaan begin en uitrol in ons dorp, ach, in ons land ook, in ander dorpe toe. So as jy wil hê ons moet contact maak met jou, Baren, of wie ook al, en of ons aan julle e-posadresse gee, en dan kan ons om julle contact maak. Andries, ek dink, dit is nou dan so. Ek weet nie of jy nog iets wil sê nie, Andries? Dr. Martin, nie, ek dink ek het aan die begin ook al baie dankie vir allemaal gesê, net weer eens dankie, Baren, vir jou hier wees en vir jou inspiratie vanaan, en ook een ander perspektief te gee, hoe die sake te hanteer en te benader. Mens raak soms in een groef, en dan moet die mens een bykie weier kyk, soos jy sê, met buitenkant die stadion kyk, soos wat die Vrystaters gedoen het, dan kry mens ander perspektiewe ook. Martin, vir jou en Marissa ook baie, baie dankie, vir allemaal wat ingeskakel het vanavond ook baie dankie, graag vir jou wat gereel het dat alles plaasvind, ek weet nie of jy, gesien het iewers tyd ek vir jou, WhatsApp gestuur, want ons het nou aand nie gesê, wie gaan afsluit nie, maar ek dink jou naam staan daarby, as het met jou reg is, asseblief, dan sal jy vir ons met gebed afsluit, dankie Gerard. Goed, kom ons sluit af, kom ons maak die oë toe. Ons Hemelse Vader, ons dankie vir alles wat ons ontvang, vir allemaal van ons wat vanavond in een huis kan sit, waar ons warm is, waar ons een dak oor ons kop het, waar ons die vooruitsig het om vanavond te kan eet of reeds geëet het, waar ons een bed het, een sagte bed met komberse om in te slaap. Here, ons dankie vir die dinge wat ons so mildelik ontvang. En ons bid, Here, vanavond vir hulle wat dit nie het, nie vir hulle wat swaar kry. Here, maar ons bid dat U ons sal gebruik om by hulle ook liefde te bring, hulp te bring, sout en lig. Wil U ons die krag gee om gehoorsaam te wees aan ons roeping? Wil U op so 'n manier genadig wees aan almal wat U hulp nodig het? Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons sê, baie dankie, Gerard, baie dankie allemaal. Rustige nacht, ons hou ons nuusbriewe dop. Ons sal van die vrae en van die sake wat ons hier hanteer het vanaand, sal ook in die volgende uitgawe van die ADV se nuusbrief wees.